Los my. Nie voor jy tot jou sinne gekom het nie. Los! Marco! Los hom! Marco, wat dink jy doen jy? Vra hom eerder. Hy wil my met die vuist bydam. Thomas? Hy gaan weer maar sy hart breek. Daar is niks tussen my en hom Marco nie. Hoekom gaan julle dan op secret dates? Ek het jou gesê, ek weet nie hoekom hy daai boodskap gestuur het nie. Ek het die boodskap vir my gestuur. Oom, jok, dit is stupid nie. Hoekom anders wil julle mekaar sien? Dis net mense wat affairs het wat skelm ontmoet. Excuse? Emma. Dis nie waar nie. Emma, wag. Wat is aan die gang? Hoekom wil jy my sien? Ek sê mos, ek het nie daai boodskap gestuur nie. Ek het dit op my foon. En ek het jou nou op my foon. Hou op, Jok. Sê Jokkie, ek het daai boodskap met my eie oog gesien. OK. Wat gaan hier aan? Wins, wag. Dit was ek. Ek het Estie se foon in die hande gekry en vir Marco 'n boodskap gestuur. Toe vra ek my assistent om van haar foon af vir Estie 'n boodskap te stuur. Wat die hel gaan aan met jou? Ek wil keer dat jy die fout van jou lewe maak. Hey. Jy skuld om Marco verskoning. Maar het ook gedink was hy. Ek wou hom nie aanrand nie. Jou gedrag was totaal en al onaanvaarbaar. Is jammer. Kom. Het jy enige idee hoeveel skade jy aangerig het? Jou hart lê nog by Estie. Dit help jy ontken dit nie. Ek moet by Emma uitkom. Dat is daarom niks wat bij thuisgemaakte konfijt kom nie. Nog koffie vir julle? Nee, dankie. Ek dink nie ek kan nog iets in my lyf kry nie. Die ontbyt was heerlik. Ek is bly om te hoor. Hy is bo 30. Ek het te oud vir jou. Dit is in die verlede. Ek en jy mos nou oor begin hier in Hillside. Omdat jy my afpers. Omdat ek lief is vir jou en jy nog lief is vir my. Ons het albei foute gemaak. Jy het my destyds gelos omdat jy gehoop het Sandra vol iets vir jou. Dit nadat ons klaar kinders gehad het. Jy het my verneek. En nie net een keer nie. Ek het aandag gesoek. Iets wat ek nie by my eie man gekry het nie. Ben. Ek beloof jy sal nooit my verlede teen my gebruik nie. Hang alles van jou af. Daarvan is nie wys. Dis groter as die een in die Kaap. Die tuin is pragtig. Ek seker ons gaan baie gelukkig daar wees. Vreemd dat die vorige eienaars die plek met meubels en al verkoop het. Maar ek kla nie, dit is heel smaakvol. So anders as waar jy vandaan kom. As dit nie vir my was nie, was jy nog in die gutter of nog erger. Onthou jy daai aand? Ons het die klopjag haarfyn beplan. Die huis vir weke dopgehou. Speelplek vir ryk sakemanne. Prostituut om van te kies en van te keur. Ek is lankal nie meer daai mens nie. Danksy my. Ek is die rede hoekom jy nie in die tronk geslaap het nie. Hoekom jy vandag is waar jy is. Jy's reg. Alles wat ek het is aan jou te danke, my winkel ook.
En daarvoor zal ik altijd dankbaar wees. Ah. Nou is jou kans om je dankbaarheid te bewijs. Het is tijd om mij te laten gaan, Erika. Hoe kan ik? Je hebt mij pas herinner aan hoe ver ons gekomen het. Money. Hi, Lesedi. Ik snap je. Lesedi Meloy. Kan dit wees? Do we know each other? Dit is jij, die vrouw wat mij huwelijk wil beëindigen. Erika? Jammer om jou te leer te stellen, maar ik en mijn man gaan niet meer skyn nie. The audacity to show your face here after you threaten. Ik zal enig iets doen, maar huwelijk te red. Ik denk dus tijd om te gaan. Kan ons nou praat? Ek weier om nog 'n aand in die spaarkamer te slaap, Emma. Ek en Estie het nie 'n affair nie. Ek sweer dit. Gaan vra vir Andre as jy my nie glo nie. Hy het erken hy die boodskappe gestuur. Hoekom sou hy dit doen? Hy het gedink is belangrik dat ek en Estie praat. Oh, en hy reken julle hoort saam dat dit 'n fout sal wees om met my te trou. Wat is vir jou belangriker? Sy opinie of myne? Jy glo blindelings wat 'n tiener kwytraak sonder om eers met my daaroor te praat. Wat sê dit van ons verhouding? Jy en Estie was verloof. Was. Ek het alles in my vermoë gedoen om jou te oortuig. Ek is toegewy aan jou dat ek saam met jou wil wees. Jy is nie verlief op my nie, nie soos jy op haar was nie. Vriendskap en vertroue is belangriker. 'N Mens se hart laat nie aan hom voorskryf nie, Marco. In my hart weet ek is die regte besluit om met jou te trou. Ek glo ons kan saam oud word, want althans ek het so gedink, want jy vertrou my nie. Jy het dadelik aanvaar ek het jou verneek. Probeer my kant ook insien. Jy het nooit gedink sy sal terugkom nie en skielik daag sy by jou woonstel op. Wat wou sy so dringend vir jou sê? Daar gaan jy alweer. Ek kompeteer met jou groot liefde, Marco. Het jy enige idee hoe dit my laat voel? Ek hoor die hele tyd wat 'n wonderlike ma en mens sy is. En sy is beeldskoon. Jy is ook 'n wonderlike mens. En ek weet hoe lief jy vir Tinus is. En van beeldskoon gepraat, wanneer laas jy in die spieël gekyk? Hoekom dink jy het ek dit aan jou vinger gesteek? Ek is hier om te bly, Emma. Wanneer gaan jy my begin glo? Jammer, ek kon dit nie doen nie. Te veel hang van die uitslag af. Eendag se kans dat dit vals positief of vals negatief is. Ek sal af en ons laat raak. Ons moet gou as moontlik by Alexa uitkom. Sê nou sy's verkeerd. Sê nou daar's iets ernstig fout met jou. Sê nou ek is swanger nie. Dalk was ek en nou is ek nie meer nie. Dis reg. Ek gaan nou dadelik bel en 'n afspraak maak. Alexa weet wat sy doen. Hoekom moet jy vir Alexa sê? Ek moet weet wat mee aangaan voor ek weer naby Daniel kom. Ek gaan saam met Sander. Sal jy omgee om na Carmen te kyk? Natuurlik nie. Sander? Wat? Het jy my foon kom steel? Ek weet jy's kwaad vir my. Gee my net kans om te verkwaad. Kwaad is nie die woord nie. Jy het amper my en Emma se verhouding gekelder. Thomas wou my aanrand. Hy het self sy ma daarvan beskuldig dat sy lieg. Jy moet liewer loop. Asseblief, kom ons hierdie ding uitpraat. Wat is jou probleem? Wat het jy teen Emma? My ouers was nooit getrou het nie. Die gevolge was rampspoedig. Ek is nie jou pa nie, Andrei. Ja, maar jy's nie lief vir die vrou met wie die res van jou lewe gaan deurbring nie. Ek het dit al soveel keer in my werk gesien. Mense wat settel vir tweede beste en dan die prys betaal. Hulle kinders ook. En toe kry jy die briljante idee om in te gryp. Op die mees onderduimse manier ooit. Ek was verkeerd. Ek het dit nie mooi deur dink nie. Maar ek het goed bedoel. En dis vir Emma se beswil ook. Elke mens is geregtig op liefde. Ek het 'n besluit geneem. En ek verwag dat my vriende dit respekteer. Tog was jy op pad om Estie te gaan sien.
Ek het jou beursie en jou karsleutel gesien. Of gaan jy jok en sê jy wou by 'n verskaffer of iemand 'n draai gemaak? Dit beteken iets, Marco. Of jy dit nou wil erken of nie. Nee. Jy skuld my nie antwoord nie. Ek is sommer vies vir Andre. Hy is nooit ingemeng het nie. Ja, ek verstaan hoekom hy dit gedoen het. Wat sit nou, Aggie? Nie een van ons kan vir Marco sê wat om te doen nie. Nee, ons kan nie. Dis 'n complicated story. Soos meeste verhoudings maar is. Wat nou die nuwe vriend van Andre, De Wet Basson? Die een wat die Wilmanhuis gekoop het. Einste. Hy wou met mag en mening van sy vrou skei omdat hy al jare verlief is op iemand anders. Sy het blykbaar in 'n stadium in die butiek gewerk. Wie? Nigter weet. Volgens Andre het De Wet selfs 'n privaat speurder gekry om haar te help opspoor. Die volgende oomblik dag sy vrou hy op en skielik is alles weer hankie-dorie. Sjoe. Ore. Ek hoop nie jy het vir my geskinder. Natuurlik nie. Ons het nog nie ontmoet nie. Erika Besom. De Wet se vrou. Ek en Gwenya, aangename kennis. Ek hoor julle is nie toneelsuit. Ons is. Nuus versprei vinnig. Ja. Die huis wat jou man gekoop het is legendary. Die families wat daar gebly het was almal prominent mense in Hillside. Dis die perfekte gesinshuis. Ek kan nie wag dat Nikki kom kuier nie. Julle dogter. Ons het 'n seun ook, Sean. Ek sien uit daarna om julle almal beter te leer ken. Is ons ete nog aan vanaand? O ja, ek het vir ander gesê ons moet sommer by my woonstel kuier. Restaurant is so onpersoonlik. Dit klink lekker, wat bring ek saam? Net julleself. Jy en Wins is ook welkom. Dankie, maar ons het ongelukkig iets anders aan. Hi Willem. Ons kan later praat. Nou? Dit was maklik genoeg. Die moeilike deel is om te wag vir die uitslag. Hoe lank sal dit vat? Die lab het op die oomblik agterstand, maar hulle sal hulle bes doen. Hoopelik moraal. Jy lyk aansienlik beter as laas. Ek het vanoggend vir die eerste keer weer normaal gevoel. Dit het nie lank gehou nie. Voel jy nog so opgeblaas? Ek het vrede gemaak met die feit dat my lyf nie meer soos my eie voel nie. Ek het self gesukkel om my skoene aan te kry. Dit lyk of my voete oornag geswel het. Welcome to our world. Ek dink nog steeds my vermoede is reg en dis net COVID. Net. Glo my. Jy wil eerder met mood swings en naait koop as met 'n vreemde siekte. Onthou vir Justin en Bonita te sê ek wil hulle bloed ook toets. Tot ons weet wat dit is, gaan ek toegang tot Daniel beperk. Ons kan nie kans afvat nie. En nou? Ons moes jou daarom eers kom groet. Jy het ons gesê jy wys sommer na werk. Kan net my vroeër afgegee, my taxi kom nou. Loop jou hiervan. Oh. Merry Christmas. Oh, dankie julle. Ek het ook garm nie vergeet nie. Oh, ek gaan jou mis. Hey, sy kom weer terug. Maar eers in die nuwe jaar. Jy gaan nog na jou family toe vir Kersfees? Net vir een aand. Ek gaan jou net so mis. Julle is weet, ons praat van 'n week. Ek raai jammer dat sy alleen met julle moet koop. Oh, safe travel en lekker rus. Wanneer jy terugkom is dit aan in Japan. Ons gaan party like it's 1999. Tjie, bye julle. Ek het nog iets vir jou. Ek wou dit vir die ander gee nie. Wat is dit? Jy sal sien. Seeing you behind Alexa's back. Ek verstaan. Net so min soos jy haar kan dwing om my te sien. Maar jy het probeer. Ek het so gehoop
Sal jy asseblief die onder die kersboom sit? Vir Rikus en vir Lex. Die Wallaars het gehelp. Voor die moord het Mary en haar dogters in 'n klerefabriek gewerk. Okay, moet dit liewe nie vir Alexa vertel nie. The third gift? Is that for Amory? Nee, is vir jou. Ek is baie dankbaar dat my dogter so 'n oulike man in haar lewe het. Baie dankie. We moved in together. It was time. Oh, ek hoop nie sy het klaar die plek oorgeneem nie. Kind of. But to wake up next to her every morning, could life get any better? Ja, jy weet wat's die volgende stap. Da-da-da. Da-da-da. Sure. But there's no rush. We're taking each day as it comes. We're enjoying our time together. Laat my rustiger slaap. Die weet dat iemand soos jy in haar lewe is. Dankie. Thank you. Maar dit het so waar als opgeëet. Soetseen, dan mag jy seker nagereg kry. Ons het gebakte kaaskoek. Pepmint karamel. Liewe nee, ek wil hierdie nootlottaart nie. Ek stem. Hoe voel jy? Wel, as hulle van plan verander? Nee. Sy dink seker ons is mal. Mal genoeg om nie na haar huis toe te gaan nie. Tensy jy wil. Waarheen wil jy gaan? Net waarheen jy wil. Be careful what you wish for. Ek voel fantasties. Bring dit aan. Nou, maar goed. Sal ons eendag gaan skiet. Laaste keer was voor Carmen en jy het net gewen. Die keer ek verloor. Okay, jou... games. Ja, ek hoop jy kan nog met grasie verloor. Eende skiet is net om op te warm. Maar vandag gaan ek jou wys hoe 'n vrou bestuur met 'n swaar voet en brandende rubber. Lekker windgat. Kom. Jammer, maar ek verstaan nie hoekom ek Erika teruggevat het nie. Dit wat jy wou sê. Ek dink jy's klaar met haar. You said the same thing to me. What's going on? Dit is nie so maklik om iemand net te los nie. She accused you of abuse and she tried to intimidate me. Sy was desperaat. Is she blackmailing you? Ons het 'n kind saam. Wat van Sandra? Dis 'n fantasie. Ek moet my regruk en fokus op dit wat ek het. I don't buy that. I know how determined you were to get rid of her. Ek het van plan verander. Dit is my goeie reg om dit te doen. Sien jou vanaand. Verskoon my. Hulle is groot mense. Hulle kan kom en gaan soos hulle wil. Vanessa het gesê sy kom dadelik terug as hulle klaar is by die kliniek. Sê nou iets het gebeur. Moenie spooke opjag, Bonita. About time. Waar was jy? Ek het hom omtrent uitgefriek. Wat verwag jy? Jy het hoeveel sypaadjies gery en al wat road signs geïgnoreer. Wat? Dis flippend onverantwoordelik. Wag 'n bietjie. Was julle? Ja, by die game zakkie. Het julle gedink ons het in die strate gaan reis? Dit was die wonderlikste middag ooit. Hoewel ons by verre die oudste mense daar was. Julle kon net lees laat weet het. Jammer ons jou laat worry. Sal nie weer gebeur nie, beloof. Nou ja, die kinders is veilig by die huis, so ek loop nou. Ek wonder hoeveel boodskappe ek gemis het. Niks wat jy kan wag, nie. Alex het een gestuur. Vir my ook. Kom sien my so gou moontlik. Dis dringend. Jammer oor die misverstand. Andre het ons albei in 'n baie moeilike posisie geplaas. Vir Emma ook. Kon jy dit daarmee uitpraat? Bly. En jammer oor Thomas se gedrag. Ek het hom goed uitgetrap en boonop gehok.
nooit gedink ek gaan my eendag probeer slaan nie. Hy wou my net beskerm, maar hy weet ook oor jou voel en hy was bang dat ek... Wat bedoel jy? Hoe voel jy oor my? Dit het verkeerd uitgekom. Dis wat hy dink, maar dis natuurlik nie waar nie. Nou, hoekom dink hy so? Ek het nog altyd 'n oop en eerlike verhouding gehad. Ek weet nie. Wat maak dit dan anyway saak? Verander niks aan die situasie nie. Jy het gedink die boodskap was van my of en jy wou wegbly. Dit sels. Dit is so eenvoudig nie, Estie. Okay, my beard. Let's go. Truth or dare? Dare. Ek dare jou om die volgende een wat klop te soen. Nee. Wat sê ons dat iemand nou hier aankom? Vat eerder truth. Oh, slaan my sop nat met 'n papsnoek. Dat's nou convenient. Jy moet sê nou dis Andrei of dan oomie nommer 3. Jy mag nie kyk wie dit is nie. Woonstel. Wie was dit? Die aans verby, gaan huis toe asseblief. Ek is nie meer lus hier voor nie. Okay, bye. Hey. You ready to go? Kom ons eers later in. Well, of course, you're helping out at Casualty. It's sickening how reckless people are this time of the year. Booze at Christmas parties should be banned. Ek is jammer. I visited your mother without telling you. Ek's bly het gegaan. Ten spyte van alles, ek is nog steeds lief vir hom. Will you be okay here on your own? Sien jou by die kliniek. Okay. Hey bro. Good timing. Ek weet ek moes eintlik wag tot môre, maar ek kon nie. Mag ek dit vir jou lees? My liefste Rikus, hoe sê ek dankie? Elke keer as ek val, tel jy my op en vergewe my. Maar my wens vir jou is dat jy jouself nou eers te stel. Jy hoef nie my steunpilaar te wees nie. Wees net my seun. Geniet jou lewe en soek iemand wat jou gelukkig maak. Geseënde Kersfees. Ek sal eindig lief vir jou. Liefste Lex. Ek wil jou terugvat na 'n Kersfees donkie jare gelede. Daar was 'n Kersvader in 'n winkelsentrum naby ons. Kleintjies kon nie wag om op sy skoot te spring en 'n suigstokkie te kry nie. Rietjies en Ami ook. Hy het aan my vasgeklou en blou moord geskree. Jy het nie belang gestel in lekkers nie. Jy wou net by jou ma wees. En dis waar jy veilig gevoel het. Ek gaan nie weer leer beloftes maak jy my kind. Maar gaan alles in my vermoë doen om daai dogter wat my onvoorwaardelik liefgehad en vertrou het, terug te kry. Ek mis my Lexie. En al kan jy my nie vergewe nie, onthou. Ek's baie lief vir jou. Sal ons.
ons kon so 'n bietjie kuier. Ons het dit net so geniet. Ek weet nie of ander hy dieselfde voel nie. Hy het elke keer so glaser gekyk en die oë gekry as ons begin so praat. Ja, Moses is nie sy sterkste. Veral nie bruidsmoeders nie. Dis 'n groot opoffering wat jy gemaak het om Mina te trek in jou butiek en iemand anders se hande te los. Ek sal reg om die wêreld agter te wet aan te kom. Nou, gelukkige man. Ek dink jy gaan wees as ek hom te lank alleen daar laat sit nie. Wag net. Drie. So, wat gee ek vir 'n man wat alles doen? Wel, hemp is al. Is meneer al reg om te bestel? My vrou doen nog inkopies, ek sal. Kan ek vandag vir jou raad gee? Jy moet slim wees as jy jou vyand wil verslaan. Dis soos 'n skaakspel. Almal om jou is pionne en jy is die koning. En maak nie saak wie om jou val nie, solank jy bly staan. Ek sal dit doen. Skus ek het jou laat wag. Jy kan maar my vrou se koffie bring en myne volmaak asseblief. Ek kan sommer sien ek en Connie gaan groot vriendinne word. Ek het hulle oorgenooi vir ou Kersaand, maar hulle kla planne. So. Dis net ek en jy. Nee, sê ek dit wel hè. Dis 'n simpel idee was die games daar kyk. Alles aan my pyn. Is Bonita nog op die oorlogspad? En as sy moet uit want ons kon nou al die uitslae gehad het, as ons foon nie af was nie, ek sit hier om te dink. Ons het al twee uitlaatklep nodig gehad. Behalwe dat ek glad nie geslaap het nie. Ek het heel nag lê en worry. Het jy al iets van Alexa gehoor? Ons gaan na 12:00 sien. Hoekom eers dan? Sy weer is dringend. Wanneer word jy en Justin getoets? Eers oor môre, maar as hulle dink my seun gaan Kersfees alleen in isolasie wees, maak hulle 'n helse fout. Is jy nou klaar gered? As jy met daai houding by die kliniek instap, gaan dit niemand help nie. Hy's nog 'n babietjie. Hy mag nie Kersfees alleen wees nie. Hoopelik hoor ons vandag wat fout is met my. Dit sal my mal maak om hier rond te sit en wag. Ek gaan alles regkry vir die partytjie by die kliniek. Carmen sal ons nooit vergewe as sy nie kan help nie. Kry hulle oor 5 minute by die kar. Ek gaan net gou by Justin inval. Daniel Kersfees alleen moet wees ek. Dit gaan nie gebeur nie. Hy gaan 'n regte Kersfees hê. Nou moet ons matrone daar instuur met 'n Kersmispak en 'n lang wit baard. Ek is 'n slegte vriendin. Ek moes lankal kom sê welkom terug. Gewonder wanneer ek jou gaan sien. Hallo. Gaan dit met jou? Ek is die bestuurder van Op die Koffie. Hoe sleg kan my lewe wees? Ek wil weet hoe dit regtig met jou gaan. Jy seker jy wil weet. Dis hoekom ek hier is. Dit voel of Marco een ding vir my sê en die teenoorgestelde bedoel. Hy was gisterand weer by my om 'n misverstand op te klaar en ons het heeltyd in sirkels gepraat. Dink jy hy is nog lief vir jou? Finny, dalk. Is dit hoekom jy teruggekom het? Nee, vir Thomas sodat hy weer by sy ou skool kan inval. 'n Deel van my hart sal altyd aan Marco behoort. Help nie ek ontken dit nie. Ek wens net ek het geweet wat met sy kop aangaan. Hy was ongelooflik lief vir jou, Estie, maar hy is ook ongelooflik lojaal. As hy 'n belofte maak, breek hy dit nie. En hy het 'n belofte aan Emma gemaak. Hy sal 'n stukkie van sy siel verloor as hy daai belofte breek en Emma sal ten gronde wees. Is dit nie moeite werd? Sorry, ek het nie bedoel om af te luister nie, maar ek stem nie saam met Alexa nie. As jy lief is vir iemand, moet jy beklei vir hom. Ek het amper vir hom jou gedamp omdat ek bang was om Kitty te ontstel. En kyk nou. Jy en Marco is 'n match made in heaven. Sê vir hoe jy voel. Ek weet wie hy sal kies. Dat Ruth O'Day is vir skoolkinders, dit was 'n stupid idee. Ek het die challenge aanvaar, is jou fout nie. So het bad luck dat die enigste vrou wat ek nooit weer na by my wil hê nie aan my deur moes klop. Oh, hoe ken jy? Lang storie. Maar hoe vinnig moes sy na 'n man uit Hillside verdwyn hoe beter. Wil jy bier hê? As jy maar, dit is van die dag. Dis ook Kersdag. Maak dit vanaand. Ek moet by die kliniek kom.
Hopelijk is dit iemand wat saam met my wil kuier. Ik weet niet wat je speeltje is, nie, maar je gaat niet mij huwelik verwoes. Ons het true for day gespeeld. Ik heb niet een clue gehad als je wat in die deur geklop het. Hou je afstand. Ik waarsku je. Met graagte. Hoekom vat jy nie jou man en gaan terug Kaap toe nie? Ons is hier om te bly. Maak vrede daarmee. Ek kan nie glo jy is nog steeds so maar 'n loser nie. Ek is lief vir De Wet. Vertel dit vir iemand wat jy sal glo. Lyk my ek het 'n date. Hoe lang voor ons afspraak? 10 minute. Ek gaan gou ICU toe. Jy weet jy mag nie. Daniel, dan seker ons nog afgeskryf. Ek sien net hierdie venster vir hom waai. Hy kan jou roep en dan mag jy nie ingaan nie. Dit gaan hom net ontstel. Wat staan julle nog hier? Alexa wag vir julle. Oh, ek tog, sy is by ongevalle. Sy is pas klaar. Kom. O, oh, stadig. het Matrone vir hulle gesê? Natuurlik nie. Matrone kan net sowel. Toe julle hier was omdat Sander oorlik gevoel het, toe het ek al klaar geweet. Maar ek wou julle nie verniet op holjag nie. Wat my keer, Sander? Is dit aansteeklik? Matrone het jou een kyk gegee en besef, jy is swanger. Jou lyf is slimmer as ons almal. Daniel gaan 'n boetie of 'n sissie kry. Hi, jy het wanneer laas kom hallo sê? Wat hoor jy van Chatas? Hy's baie besig met sy kursus, maar dit gaan goed. En mis jy my dan by beleef? Maar ja, ons moet eendag na werk by mekaar kom. Jy het 'n klant wat wag. Ek kan sien jy is besig. Ek sal nie lank wees nie. Ek wil net sê ek is jammer dat ek sommer dadelik die ergste gedink het. Ek moes jy uitgestorm het nie. Ek moes jou en Marco kans gegee het om te verduidelik. Niemand het 'n skewe woord oor jou te sê nie. Inteendeel. Ek moes geweet het nie jy of Marco sou my so verneder nie. Ek sal nooit inmeng of hom probeer steel nie, Emma. Dis my eie onsekerheid wat my dinge wys gemaak het. Jy's pragtig. En boonop 'n goeie ma en 'n goeie mens. Hoe kan 'n tronk vol met jou kompeteer? Dis nie enigiemand jou sien nie. In my kop is dit presies wat ek is. Ek weet Marco was baie lief vir jou. En ek kon nie verstaan hoekom hy by my sal bly as jy terug is nie. Ons praat van Marco. Sy belofte maak bly daarby. Ek is nie 'n bedreiging vir jou nie. Ek sien hoe kom almal so mal is oor jou. En as dit nie so 'n onmoontlike situasie was nie, sou ek jou graag as my vriendin wou gehad het. Koffie is 'n goeie begin. Wat sê jy? En as jy so benoud lyk? Ek is nie 'n spook nie. It's amazing om my weer op jou voete te sien. Ek gaan nie lieg nie, ek het soos 'n baba gechunk toe my ma vir my sê jy loop weer. Glo my, ek huil nou nog. Vra my fisio. Maan is 'n marteling en ek kan nog nie eens om die blok draf nie. Ek weet ek kan nie opmaak vir wat jy moes suffer nie. Ek probeer nie die guilt trip nie, Thomas. En ek het nie die goed wat ek na die ongeluk gesê het bedoel nie. Was in 'n donker gat. Kan jy eens dink hoe skerry dit moes wees? Nou haat Felix. Dit was 'n ongeluk. Jy sal nooit iemand as spreseer maak nie. En ek sal nooit weer laat my hormone my stupid goed laat doen nie. O, gelukkig vir jou blik ook nou nie uit. So, het backup net wanneer dit nodig het. Kan ek nou my hand terugkry? Ekskuus. Jy was nou altyd pragtig, maar nou jy gloei. Dis die eerste keer dat jy 'n pa word, Sander. Jou derde kind. Is dit dieselfde nie? Ek was nie daar vir jou toe jy Carmen verwag het nie.
is iets waarvoor ik mezelf nog nooit vergeven heb. Als onze lijst moet opstel van al die fouten wat ons gemaakt het, gaan mijne niet zo lang wees als jou. Die naaste bij nie. Ons moet zeker voor Bonita bel. Nee, wacht. Ik wil haar gezicht zien en zo ze sê. Ze zal nou nog hier wees. Met die zwangerschap ga ik elke trees aan mijn stap. Ik ga je hand vasthouden. En net weer zo makkelijk als mogelijk maken. Als je iets wil hebben, zin het. In die stadium? Mijn hand. Wat mijn hormone wat oorneem? Jij haat te leven. Wel, kan niet genoeg van krijgen. Dat is al wat je helpt van naarheid. Cravings. So. En jij die enkele symptomen? Zo het jou besluit, dierlijke geboorte of keizersnee? Sorry, ik kon het niet weerstaan. Ik zal jouw hand ook vasthouden, dier ons zwangerschap. Speaking. Tibet. Hello. Dit was net een glas kraanwater geweest. Wat jij moest Andra? Ik kan ik zeer af hoe lang die tafel je verdient. Person? Hi, it's Lissetti. You just called me, but the connection was bad. Nee, ik heb je niet gebeld, nee. It's the second time in the last hour. Ik heb je nummer opgezocht toen ik EFT gedaan had. Oh, yeah, thank you. The payment notification came through. You must have pocket dialed me. Ik is technologisch gestremd, jongen. Je hebt niet die even keer mijn jongste het al van mij gezegd. Go to your call list. Let me show you. No charge. Wees maar liever om je voeten te blokken. Sena, ik was samen met een skelm ben. Je hebt gehoord wat ons zei. I cannot imagine you with a skelm. Het is hoe vervelig en voorspelbaar ik deze dag is. You are anything but boring. Can we talk about Erica? Ik heb moest verduidelijken. Mm. What about your undying love for Sandra? Oh, het is steeds niet meer belangstelling. Hoe zal zij nou? Erika is lief voor mij. Please pardon my skepticism, but she cheated on you numerous times. Omdat ik haar afgeskip het. Maar nu weet ik waar die slaggaat is. Wat is zo vreemd aan om je huwelijk te proberen uit? Excuse me. Oh, it's a client. Lucetti Mulloy, hello? I understand. Okay, yes. I will get Pam to call you. Absolutely. Die kersboom? En die box, ons plug hem in. Ready to go? Carmen se handelap. Daniel gaan het love. Wat gebeur as hy môre nog in isolation is? Dan improvise ons. My seentjie gaan nie kerstig alleen wees nie. Al kan hy nie aan my raak nie, hy gaan my heeldag sien. Ek hoop julle is honger. Vaan loop julle rond. Ons moet alles reg kry vir môre. Jammer, ons het by Wins vasgeval. Waar is Carmen? Sy het ons arms gedraai om saam met Wins en ek te gaan carols by candlelight. Ek ken al die kerstiekies uit my kop, papa. Ek wil so graag gaan. Sê mens nie. Ja, okay, ons kry die prentjie. Wat sê Alexa, weet sy al wat fout is met jou? Skowheidssindroom. Is dit aansteeklik? Hy het by my gekry. Maar jy is nie siek nie. Dis hoe Skowheidssindroom werk. Vanessa is die draer, maar ek het die simptome. Is dit 'n virus? Waar het jy dit opgetel? By die kliniek. Ons moet hulle soek.
Ons kan nie. Dis 'n sielkundige ding. Nou is ek heeltemal confused. Die gewone naam daarvoor is simpatie swangerskap. Sander het morning sickness. Ek is swanger met julle kind. Ek was 'n wrak toe hy gister weg is. Ons wou nie erken dat ons nog iets van mekaar voel nie. Maar ons kan dit nie langer ignoreer nie. Hestie. Laat ek klaar praat. Na Tommy was jy die eerste man vir wie ek lief was. 'N Deel van my hart sal altyd joune wees. Maar ek het die verloving verbreek en jy het aanbeweeg. Ek het niks van jou laat hoor nie. Sy gesê daar's nog 'n kans, sou ek gewag het. Ons het ons kans gehad. Nou sit jy en Emma. Sy's 'n goeie mens en sy het al genoeg gesuffer. Ek gaan nie die oorsaak wees van nog hartseer nie. Jy het die regte besluit geneem, maar ek moet nie twyfel nie. Ha. Nie verkeerd vasgesit. Jy wil my seker aan my tone ophang. Moenie verskoning soek nie. Wie was die rooi kop saam met jou by Lippie Tipperi? Moet jy geweet ek was daar. Ek sien. Kanaar my vrou. As ek 'n skelpie wou ontmoet, sou ek meer diskreet gewees het. Dis besigheid. Ek's nie onnoosel nie, Dewet. Weet jy, hard probeer ek. Die keer wil ek dit laat werk. Jy het gesê jy ook. Ek bedoel dit ook. Met Willem in die omtrek is jy die een wat 'n versoeking gaan wees. Willem was die grootste fout wat ek in my lewe gemaak het. Daar was nog altyd net een man vir my en dit is jy. Jy ruik of jy in 'n bottel parfuum geval het. Magtig te weet, wanneer gaan jy ophou vir my te lieg? Ek wou dit vanaand onder die kersboom vir jou gee, maar nou ja. Tot daai reg toe, weet ek dis jy. Geseënde Kersfees. Dankie. Stel te weers. Nee, dankie, net koffie. Ek bring vir julle. Dit voel soos 26 jaar gelede toe ek en jy net ontmoet het. Ek was dol verlief op jou. Ek sien nou nog niemand anders raak as jy in die omtrek is nie. Jammer oor gister. Ek moes jou nie beskuldig het nie. Vergeef my asseblief. Natuurlik. Ek voel gevleid dat jy jaloers is. Ek sal my inhou. Beloof. Vergeet dit. Ek is net dankbaar dat ons Kersfees saam kan spandeer. Ek is mal oor my Kersgeskenk. Oh, die parfum was net deel van jou geskenk. Maak dit oop. Wat? Dankie my man, dis die beste geskenk ooit. Ek weet jy wou nog altyd so intoe gaan. Ja, dis die laaste ding wat ek verwag het. Nou als baie ek jou gesit het, verdien jy dit. Ek is net so skuldig. Jammer ek het jou afgepers. Ek was net so desperaat en my oordeel het my in die steek gelaat. Moenie sleg voel nie. Jy het my teruggebring harde toe. My oë oop gemaak. Wat ons het kan ek by niemand anders kry nie. Ek beloof ek sal 'n beter vrou wees. Jy is perfek soos jy is. Jy verander as jy nie die Erika van wie ek lief is nie.
man het soos 'n engel gelyk by Carol's by candlelight en sy het die haarste van almal gesing. Dankie dat jy en Vin soveel moeite doen. Ah, dis vir ons net so lekker. En besides, dis goeie practice vir wanneer ons met 'n family begin. O, nog versierings wat ek uit 'n kas gekrap het. Dankie. Vanessa wil jou iets vertel. Is daar nog goed wat ek in die kar moet sit? Die koelbokse. We gaan so lank. Ons wag net vir Carmen om aan te trek. Wat van die geskenke? Oh, ons kan dit vanaand kom oopmaak. Ek vat net Danielson. Ek moet vir Vince gaan haal. Sien julle. Vanessa, jy wil vir my iets vertel. Ons verwag baba. Baba. Congrats julle, dis incredible. A baba. Wow. Prinses, baba, vir Kersfees, papa. Ja, prinses. Jou wens het waar geword, papa en tannie Bonita se baba. Maar die baba is in my maag. Die dokters het tannie Bonita en papa se baba saadjie gevat en dit in mamma se maag geplant. En net soos 'n plantjie, het 'n baba ook 'n warm plek nodig om te groei. Wanneer kom die baba uit? Eers oor 9 maande, wanneer hy of sy sterk genoeg is. Wat is die baba se naam? Ons het nog nie daaraan gedink nie. Die juffrou het ons 'n storie vertel van Daniel en Gabriel. Gabriel was 'n engel en hy was Daniel se maatjie. Ons moet die baba Gabriel noem. Hy gaan boetie se maatjie wees. Gabriel is 'n perfekte naam vir 'n seentjie. En as dit 'n dogtertjie is, noem ons haar Gabriella. Hey. Hoe kom is die butiek oop? Dit is nie, ek het net die persente kom haal wat ek toe by Gloria moes gaan aflei en toe nie gedoen het nie. Ah, môre. Ek bly hier. Gesien die Kersfees. Vir jou ook. Sien jou Connie. Bye. Ek is hier om 'n geskenk vir 'n spesiale vrou in my lewe te koop. Ek is jammer die butiek is toe. Asseblief, ek weet presies watter oorbel ek wil hê. Hierdie paar. Ek kan bly wees, ek is 'n sakker vir die liefde. Dankie, jy's 'n ster. Ek is bly jy en Erika kon dinge uitsorteer. Ek is jammer as ek verbaasig klink. Wat nie. Dinge werk altyd uit soos wat dit moet. Het jy verlang? Ja, ek is nog steeds vies dat Vince op Kersdag laat werk. Ek het aangebied en dit is net vir 'n rukkie. Nee, so vroeg by die woensdag ek kon nie so 'n geskenk vir jou gee nie. Maak oop. Ek hoop jy hou daarvan. Dit is ongelooflik mooi. Ek het ook vir jou iets, maar ek dink ek moet dit gaan omruil. Dis nie naaste en byse spesiaal nie. Nie lovefest nie. Ek wil niks anders hê nie. Jy weet nie eens wat dit is nie. Dis perfek. Dankie. Hy het regtig gefaan. Sy okay. Ek kon gisterand sien iets pla, maar ek wou nie vra nie. Na Tommy was jy die eerste man vir wie ek lief was. 'N Deel van my hart sal altyd joune wees. Dit het baie die laaste paar dae gebeur. Ons verloving, Estie wat sonder waarskuwing teruggestoom is, wat my nie meer vertrou nie. Ek gaan nie jok nie. Dit was baie om te verwerk. Maar dit is agter die rug. En nou fokus ek net op ons. Ons toekoms. En as dit reg is met jou, kan ons nou al begin trou oor jou. Niks sal my gelukkiger maak nie. Geseënde Kersfees, my seun. Dankie dat jy die moeite gedoen het om te kom, maar regtig nie Kersdag nie dronk deur te bring nie. Ek wil hier wees. Wat van julle Kersete? Alex het 'n stoof opgepak. Maar ek sê geplan nie. Dit het my kans gegee om te kom dankie sê vir my Kersgeskenk.
wens ek hom meer gee. Dis die beste geskenk ooit, want dit kom uit ma se hart uit. Dankie dat jy deur dik en dun by my staan, my kind. Nou van nou af gaan ek jou minder bel en minder pla. Ag nee, ek gaan so afgeskeep voel. Ek weet ons sit nie altyd langs dieselfde vuur nie, maar ek is lief vir ma. Merry Christmas, Maria. Dankie vir Connie. Dit beteken vir my so baie. Dis vir ma. Die wagter het gesê dis te laat word. Onlangs foto's van ons. Ek het Rikus en Amisin van Instagram gekry en ek en Fikani het ons in gister met selfoon geneem. Ek het gedink dit sal help as jy daar te lank voel. Ek en my kind. En vir beter Kersfees as wat ek verdien. Alles is af van die kombuis, ons kan maar gaan. Ons moet gauw maak, anders gaan ons laat wees. Het jy die goed vir Carmen se verrassing gekry? Tog jy het. Ek was heel oggend hier besig. Ons sal vannag by 'n winkel inpom. Nou gaan ons laat wees. Geseënde Kersfees. Oh, baie dankie vir matrone ook. Ongelukkig kan ons nie kuier nie. Ons moet 'n paar goed vir Carmen gaan kry. Sy het groot planne. Sy het my vertel en gevra dat ek julle help. Wanneer? Vroeger, by die hospitaal hier. Oh. Baie dankie, matrone. Maar ons sal nog 'n paar moet kry. Dit is hoekom ek vir Jacob gevra het om my te help. Hey, Janice. Nette, is daar nou nie goed wat jy gevra het? Praat van die duivel. Dankie, Jacob. Hey, Bato. Is Christmas. Sy kan my nie vandag duivel noem nie. Dis sy. Julle twee is lifesavers. Ek is bly ons kon help. Kersfees is vanjaar 'n besondere dag vir die mandjies. Kom. Nata. Vanessa het my vertel, is dit nie fabulous nie? Waarvan praat julle? Julle sal wel uitvind. En julle het gedink ons kan nie geheim hou nie. Vanessa is pregnant met Xander en Bonita se baby. Oh. Ja. Raai wie is terug? Gabby, wat maak jy hier? Ek wou by jou wees vir Kersfees. Dis great om jou te sien. Jy maak nie skuil omdat jy hier is nie. Maar ek het 'n verskoning uitgedink en gevlug. Ek moes my kamer deel met my niggies. Albei tieners en albei by met seuns. Is daar nie so erg nie? Dit was nie tot hulle vanoggend na op Insta gelaai het terwyl ek geslaap het en get this snorkgeluide daaroor geëdit het. Ek's bly jy dink dit is so snaaks. Remind me om vir hulle dankie te sê dat hulle my gesê het van 'n lonely Christmas. 'n Stukkie winkeloener vir jou. Nope. My tannie se famous gammon. Jy gaan verlief raak. Sorry om julle 'n cozy moment te interrup, maar ek kon nie langer by die huis bly nie. Die familie dink ek en Ayers en Grace is voordat ek in die stad is. Wat se excuse het jy uitgedink? Emergency by die werk. My ouers was disappointed. Hulle het gehoop ek bly tot na nuwe jaar, maar ek kom. Wat ek hier ons drie maar saam, so 'n family drama. Ek het my ma se yskas geruig, het ons wyn. Yes. Welkom. Dankie. Hey. Ek kan nie glo Fikani het jou gebel en homself genooi nie. Hey, I invited you too. And it was a good time to see Estie and welcome her back. Oh. Welkom terug. Dankie. Ek is bly hulle is hier. Daar is meer as genoeg kos. Hey. Kus nou maar eet. Great idea. I'm hungry. Ek sien ver agter hier. Hoi, kom in. Ek het net vir Thomas 'n video game controller gebring. Yes. Ek hoop nie jy het vir Rikus vra na ek nee gesê het nie.
Hy het nie, maar ergens gedurende ons chat het ek agtergekom, hy het jy nodig. Thanks, Rikus. Coolste persent ooit. Ja, hy gaan nou steke aan die slaap raak met daai kontrole in sy hand. Wel, laat ek weg wees, lekker verder. Bly vir ete. Laat ek sien. Takeaway, tuisgekookte kos, het my arm gedraai. The three of them look great together. Like a... Right, we'll start like a mekaar. Dit was my opgang. As die slaaplaar was, wat vind jy als in die slaap sit? Die verhaal van Jesus' geboorte begin by Maria. Een jong meisje van Nazareth. Eendag het die engel in haar verskyn. Maria het groot geskrik, maar die engel sê vir haar, moet nie bang wees nie. Ek bring goeie nuus. Jy gaan 'n seun hê. En jy moet hom Jesus noem. Maria was verbaas. Want sy was nie getroud nie. Hoe is dit moontlik? Die engel sê te vir haar, die Here sal dit laat gebeur. En die een wat gebore word, sal die seun van God genoem word. 9 maande later kom Josef en Maria in Bethlehem aan. Dit was laat en hulle moes 'n slaapplek kry. Maar alles was vol. Hulle kon darm 'n skoon stal kry. Daardie nag is Maria se baba gebore. Sy en Josef het hom in doeke toegedraai en in 'n krib neergelê. Sy naam was Jesus. In die velde buite Bethlehem het herders hulle skape opgepas. 'n Engel het aan hulle verskyn en hulle vertel van Jesus se geboorte. Hy het gesê hulle sal 'n kindjie kry wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. Die herders het dadelik na Bethlehem gegaan en daar in die stal het hulle vir Jesus, Josef en Maria gekry. Hulle was oorstelp van vreugde. Ver daarvandaan het wyse manne 'n helder nuwe ster in die hemel gesien. Hulle was baie opgewonde, want hierdie ster het beteken 'n nuwe koning is gebore. Hulle het die ster gevolg en by die stal aangekom. En daar het hulle vir Jesus geskenke gebring. Goud, wierook en mirre. Die nuus van Jesus se geboorte het vinnig deur die land versprei. Koning Herod het hiervan gehoor en was baie jaloers. Hy het probeer om Baba Jesus dood te maak, maar Jesus is deur God beskerm. Jesus het groot geword en wonderwerke onder die mense verrig. Hy het aangehou om die goeie woord van God te versprei tot die dag wat hy aan die kruis vir ons sondes gesterf het. God het vir Jesus lewendig gemaak en hy is weer terug hemel toe. Kersdag herinner ons aan 'n God van wonderwerke. En hierdie jaar kry ons ons eie een. God gee vir ons 'n kindjie wat gaan help om Daniel gesond te maak. Gemmer is baie mnandi man. Dankie man. Oh, it was great spending time with you. Yeah, it was. But now I have to go. I forgot little Daniel's present at my Shibidubi's, Rosh Hashanah plek. Did she wish you a happy Christmas? No. Papa no mo phone it. Yeah, nene, ke mo setse molaetsa mara. Ke tsepa gore se sa mela Durban. I got to come call so seng ka teng o tsirele. Man, na shanti dai ding asseblief tog. Ga gona mathata iso. Ase, papa. When you hurt, I hurt. Not now. Vandag ek soek geen chanties nie. Right? Wel, ek gaan nou kan tilera by die hospitaal. Okay, dan. Sjop sjop. Yebo. Send him in. Surprise. Sien 'n Kersfees. My gunsteling prokureur. Thank you, but I am not your lawyer anymore. Wel, ek hoop om in die toekoms nog baie van jou dienste gebruik te maak. Ek weet dit is ongewoon vir 'n getroude man om vir 'n enkel op 'n vrou juwele te koop, maar al het my en jou lid. Thank you. They're beautiful. Oh.
Ek bly oor net. This is how much? Wow. Kouer, dit kry jy nie. Ah, dankie. Julle red my van alleen drink op Kersdag. You're welcome. Kry ons afslag op die rent? Moenie na Alistair, hy is altyd welkom. Jy bly nie eers hier nie, Kapano. Maar met Cherry bly jy. Raak jy nie moeg oor om saam met 'n kappel te bly nie? Dit sal my mal maak. Dit pla my nie. Ek maak asof ek dit nie sien nie. Verwag ons iemand. Sorry, raas ons te veel. Nee, my se kind. Ons soek ons kind. Hy bly by hierdie adres. Ek dink daar's 'n fout, mevrou. Sy naam is Romeo. Mami. Dada. Eindelijk wie amper sy ou self. Die dokters dink hy kan binnekort ontslaan word. Miskien is hy nie weer by die huis. Ja, maar hopelik hoef hy nooit weer die binnekant van 'n hospitaal te sien nie. Dis vir jou my lady. Is dit nie die jonges wat die oues moet bedien nie? Ag, so gaan dit lunch geprepareer. Jy verdien die break. Dankie man, Lumi. Daniel se presente is nie hier nie. Ag nee. Wie was veronderstel om dit in te pak? Ek kan nie onthou nie. Ek wou syne nou vir hom gee. No, if you tell me where it is, I can go get it. Ek kan nie dit van jou verwag nie, Nesiri. I'd love to do that for Daniel. Dankie. Onder die kersboom. Carmen het 'n surprise vir vandag. Ons moet vir Boeti en die nuwe baba 'n liedjie sing. Die kersies moet aan wees. Ah, laat ek help. Wat gaan ons sing? Kom maar kersies. Away in a manger, no crib for a bed. The little Lord Jesus lay down his sweet head. The stars in the bright sky look down where he lay. The little Lord Jesus asleep on the hay. Andra het besluit hierdie jaar gaan ons voluit skaapbout, pampoenkoekies, trifle. Ek weet nie of hy wins of matrone se arm gedraai het nie, maar dit was uit die boeke. Oh, nou voel ek eers sleg dat ek jou Kersdag onderbreek het. Nee, dit is glad nie 'n probleem nie. Ek weet hoe gretig jy is om hy patroonboek in die hande te kry. Wat het jy gedoen? De wet bederf my al heeldag. Ek is so bly ek nie opgegee nie. Jy moet die geskenk sien wat ek gekry het. Ek is van voor af lief. Ek is bly jare van. Hy het dit spesiaal vanoggend kom koop. Ek moes dit nie genoem het nie, jammer. Kan ons dit geheim hou asseblief? Toe maar. Ek sal verras lyk. Like. En dit gaan nie moeilik wees nie, want ek weet nie wat dit is nie. Oh, hello. Connie. Merry Christmas. Merry Christmas. Wat is fout? Het lijkt of jij spook gezien hebt. Nee, het is zomaar niks.
Is dit niet waarvoor je kelners het nie? Niks fout met die managers handen nie. Hulle kom bietjie later in. Dit was my kersgeskenk aan hulle. Hulle is lucky om so gawe baas te hê. Tandeka is nie beïndruk nie. Sy moes vroeg hier wees. Ek beter gaan kyk of die kombuis nog staan. Ja. Bye. En 'n gelukkige welwillendheidsdag vir jou ook. Sorry, one of my clients got arrested for assault in your cop. Alcohol. Voel jammer vir julle prokureurs. Andre was gisteraan die hele tyd op sy foon. En Kersfees is veronderstel om 'n rustige tyd te wees. Just tell that to the people on holiday. Let me get some coffee and deal with it. Voor jy gaan, daai oorbelle wat jy gister aangehad het, lyk stunning. Het jy dit by die butiek gekoop? It was a gift from a client. They're not all bad. Sy het goeie smaak. He. It was a Christmas/thank-you present. Sy vrou het hom seker help kies. I doubt. Sorry, I have to go. Jy het vir my gejok. Vir my geskenk. Kersfees het gekom en gegaan en niks. Ek dink jy weet jy het vir my iets gekoop. Hy wil dit seker nog vir jou gee. Of miskien het ek verkeerd gehoor. Hy het ons meer as een vrou in sy lewe. Wat bedoel jy? Sy dogter. Natuurlik. Ignoreer my, ek het sommer aangeneem is vir my. Lang aan my liefie. Ons gaan tannie Bonita wakker maak. Te laat. Ek's jammer. No worries. Was anyway wakker. Ek het heel nag rondgerol. Ek wou op 'n kool iets drink wat my uitnaak. Voel jy siek? Sommige Daniel nou hier is. Mis die dae toe hy my wakker gehuil het. Een van die dae sê hier en dan sing hy jou wakker. Het was zwaar om zonder op meisje te komen. Ik moet op om zo'n drama queen te wees. Dat is weer op. Het was geen makkelijke jaar, nee. En 2020 gaan beter wees. En ik weet het. Gaan lê. Ik breng veel koffie. Jij is zwanger, Ian. Ik help je eerst opruimen. Hey, kamer toe met jou. Ik heb klaar gepraat. Nee, Vanessa. Domme stuk gemors. Wat dit wat voor 'n laptop doen? Die ding vries aan mekaar. Ek kan nie op spiespot. Toe maar. Carry on. You're allowed to talk about your business, Willem. I'm not scared of a little competition. Hoe gaan het met jou en Alexa? Bly julle nou in vrede saam, Oma Bets? Fortunately, Oma Bets is not a factor anymore. Everything is fine between us. She even agreed to visit her mom yesterday. Ah, krijg nou sommer 'n bitter smaak in my mond. Next topic. Oh, come on, Willem. Grow up. This angry victim act of yours is getting tedious. Time to move on. Wat wil jy moet ek doen? Op en afspring? Ek is so bly Marianne se familie het haar vergewe. Sy verdien al die geluk in die wêreld. That's not what I'm saying. What she did to you and Ben is horrible. But you know, Saint, you tried to destroy my business, you cheated on your wife, oh, and I heard you slept with your father's wife. Is nie moord nie. Marianne was found not guilty of murder. As for obstruction of justice, she's paying for it. How do you think Alexa and Rickus feel every time you take a jab at their mother, huh?
anger and resentment more harmful to you than anyone else? Think about it. De wet en de zee. Ik kan dit niet geloven. Hoe komt anders het hij van oorbellen gekoop? Ik heb ook al geschenken van mijn cliënt ontvang. Hij heeft gezegd dat voor die speciale vrouw in zijn leven. Ik heb aangeneem hij praat van Erika. Nee, de serie zal niet bij zoiets betrokken raken. Ze is baie professioneel. Zij heeft op Vasity Verzander verneek met de professor. Het is niet professioneel of ethisch nie. Maar het helpt niet om speculeren, ons het nie die feite nie. Ik weet wat ik gehoor het, Andrei. Ik heb meer verwacht van de serie. Heb jij geweet jou skoonouers kom? Moet niet zo praat nie, dat maakt me niet meer nervous. Sê nou hulle hou nie van my nie. Hoekom sal hulle nie? Hulle kan blijven ruim en sal hulle 'n girl gekry. Hey. Hulle fresh. Maar ik kan niet elke face met een babalas, niet? Ik heb niet een goede first impression gemaakt, nee, laat ik liever waai. Voor je gaan, een warning zou nice geweest zijn. Ik dacht, je weet helemaal niet. Ik doe al een holiday in Mossel bij. Morgen, morgen. Jullie is vroeg voor de spoor wat gepaard heeft. Happy Boxing Day, by the way. Kan ik voor mama een kopje thee maken? Alsjeblieft, mijn schaapjes. Om over daddy ook kan je trek gauw aan. Die ketel nog niet gekookt. Ik zal maak. Ik kan nog gelukkig niet blij nie. Ik moet bij die werk kom. Lekker om mevrouw te ontmoeten. Ons blad later oor die setup. Sorry dat ek en Derry sok hom afpak het. Ons het jou so baie gemis, my kind. Ag, dis lekker om vir mamma en vir Derry jou te hê. Maar jy moet dit weet het sodat ons daarom kon spring clean. Jou huis moet elke dag skoon wees. Relax, ons is nie vas nie. Jy lyk baie fris en gesond. En vir die gym jy so vreeslik. Daai nervous meisie. Mamma sê dan mens moet altyd na jouself kyk as jy jonk is. Oud word is 'n bugger. Dankie dat ons gisteraand kon oorslaap. Ek en Derry sal vandag 'n ander blyplek gaan soek. Dan jy kan hier bly. O nee, ons vriend trou nie. Never. Solank ons braaibout en aartappels kry, is alles duidelik. Jy, Kimba. Gebruik my ook net vir my cooking skills. Jou matrik. Jammer ek dalk net hier op. Ek moes ek eers gebel het, maar ek was in die omgewing. No problem. Voel jy daarom weer veilig in jou huis? Yes and no. I always carry a firearm in my handbag, just in case I find myself in a similar situation. Yeah. How can I help? Maak die eerste gewoonte daarvan om mense se sake in te maak, maar jy's 'n goeie vriendin. If we're in court, Jessica would have said, skip the intro, Mr. Foslow. What's wrong? Jy en De Wet, is daar iets? He's not my client anymore. I still can't believe he and his wife are back together. Worst mistake ever. Hoekom? Omdat jy 'n verhouding het? Are you crazy? How can you ask me something like that? Ach, jy weet hoe mense kan praat. Hy het blykbaar vir jou 'n paar oorbelle gekoop. Then I'm guessing you and Mr. Roo are having a very steamy affair. I mean, it's an expensive bottle of whiskey he bought you. Ek wou jou net waarsku. Dis beter dat jy weet as om in die duister te wees. Ach, don't people have anything better to do with their time than to gossip? Wie bel jy? De Wet, to warn him. Okay, sterkte. Wat soek jy? Sorry, who's this? Wie dink jy is dit? Erica. Hoekom bel jy my man? Hy het nie meer jou dienste nodig nie. I was phoning to talk to him about a payment. Sorry, I'll call later. Hier, papa, asseblief. Nie nou nie. Ons het al twee keer gekyk. Mama sê papa moet weer die movie wys. Venus? Het jy iets gesê, my liefie? Gaan nou gou vir papa die takeaway menu in die studeerkamer asseblief. Waar is jou kop? Jy het nog geen woord gesê voordat ek aangekom het. Is dit die baba? Ja, glad nie. Ek sit moeg na gister. Ek ken jou beter as dit. Ek het dit simpel gedoen vandag. Ek wil dit eers sê nie. Ek het my ma Charmaine gebel. Het voel vreemd om haar op haar naam te noem. Ja, wat het jy aan haar gedink? Ek wou sommer net sê geseënde Kersfees. Hoor hoe dit gaan.
Wanneer ik zwanger is, ik denk aan allerhande goed wat men niet voorheen gepland nie. Misschien weet het is een fout. Maar ik het gehoop dat ons dalk weer kan praten in die oude dagen. Als het verander. Het gevoel alsof ik met een vreemdeling praat. En toch, een groot deel van haar is in mij. Jamijn is die vrouw wat mij groot gemaakt het, die er dik en dun bij mij gestaan het. Wat betekent het? Is je recht om haar te vergeven? Ze het duidelijk gemaakt, ze is klaar met heel saai. En is beter zo. Wanneer kom oma terug, mama? Sy gaan nie terugkom nie, my liefie. Is sy kwaad van my? Natuurlijk nie. Sy moes weggaan vir iets anders. Groot mens goed. Kan vir oma gaan kuier, mama? Dalk. Eendag. Ik heb van Wien voor Eddie presents gekregen. Ik wou het nog sturen, maar mami en Dira kan het soms samen van George doen. Dank je. Waar kan je hulle anyway? Samen met Auntie Sanne is de klonk goed. Hulle wil niks woord van een holiday samen met hulle ouders. Dat was maar lonely in die mosselbaai zonder die twee. Die dat ons komt keer het. Tot wanneer is Dira af? De golfcourse is bezig om assistant Janet te trainen. Zo ik het extra lief. Dat is lekker. Vertel me eerst van die dame die wat zo aan jou gehang het gestaan. Hoe kom steek je van haar weg? Is je skaam voor ons? Never. Ik wil eens wachten tot dingen meer ernstig is. Ons alleen nog mekaar ken. Jullie sal baie van Gabby hou. Ze is great, mooi, slim. Alles wat ouders en een skoondogter soek. Zolang ze net niet met mazen babiekie lol nie. Soos jullie twee gisteravond aan mekaar gehang het. Alsjeblieft, mam, je moet haar niet judge nie. Ons is allemaal een beetje gekeur. Het gebeurt elke dag. Besides, ik dacht dat je zo klein kennis. Jullie moeten jullie niet lachen, nie. Ik hoop niet dus waarmee jullie bezig is. Jij ziet dat ook voor een pak slaan. Hoe ken mami mij? Moet Moni bij die werk wees? Het is vakantiedag, of het je vergeet? Toch, die eetplek is ook vandaag. Gabby en Kapani hou die voort. Ons sluit bykie vroeg toe vandag. Weet jy ooit wat se vakantiedag het is? Day of Goodwill, die dag waar allemaal moet teruggeen. Luxmoende het jou goed geleer. Ai, kom in. Die game's volgende sessie gaan begin. Wat gaan aan? Wat se game? Die Proteas teen Engeland. Thomas het my genooi. Ek hoop is okay. Natuurlijk. Ek sou vroeër gewees het, maar ek moes iets by TNT gaan doen. Nou, Harris, Engeland staan nie op kans, ons gaan hulle looi. Ha, ah, I know till the fat lady sings. Ek krijg vir ons iets om te drink. Hallo, papa. Kan jy my hoor? Ek seker hy kan. Of sy. Wil jy 'n liedjie hoor? Jy gaan nie nou sing nie. Ek wil eers lekker eet aan jou voetpoffertjies. Gaan die baba net soos ek lyk, papa? Al wat ek weet is, hy gaan net so kielierig wees soos jy. Hallo, papa. Mama se baba seer my. Ons het mos verduidelik, Carmen. Dis die mama se baba, nie? Dis Tani Bonita en papa se. Nou, kom mama se hande warm asseblief. Is op die kassie langs my bed. Dis onskuldige opmerking, Bonita. Julle moes haar reg help het. In plaas van om happy families te speel. Moet nie so ligger raak wees nie. Carmen moet gewoond raak aan die idee dat die baba en Vanessa se maag eintlik onsin is. Hoe gouer dit gebeur, hoe beter. Ik wil het weer dankie sê vir jou hulp gister. Het die speciale vrou in jou leven daarvan gehou? Ja, sy was mal daaroor. En het lyk prachtig aan haar. Ek is bly. Ons weer kuier, soos na die hand. Ek en Erika het baie geniet. Ek sal met André praat, dan reël ons iets. Jy kan die keer by ons kom eet. Dit sal lekker wees. Ek is 'n Bobas braaier. Erika se braaibroodjies is 'n wenner. So is afgespreek. Ja, my lief. Ons kan nou net van jou. Ek het dit vir jou vergeet.
Ek is lekker verstrooi, dankie. Wat het gebeur? Iets jou ontstel? Hoekom het sy jou gebel? Wie? Lissedi. Sy het gemaak asof sy met jou wil praat oor die betaling, maar kon hoor sy jok. Sy was heeltemal gegooi toe ek antwoord. Maar ek het al betaal. Presies. Wees eerlijk met my. Is jy ernstig oor ons? Hoe kan jy my so iets vra? Asseblief, dit weet ek moet weet. Is jy nog van plan om te skei? Kom ons gaan praat oor die huis. Nee, ek wil nou hier oor praat. Ek tog begin net. Ek weet regtig nie hoekom sy my gebel het nie. Kyk na my. Ek kom nie agter jou rug nie. Ek het als bedoel wat ek gesê het. Daar's niks vir my belangriker as my huwelik nie. Maak vrede daarmee. Jy is vir die res van jou lewe opgeskeep met my. Ek is jammer, ek het getwyfel. Ek is deesdae so paranoïes. Ek maak myself goed wys wat nie bestaan nie. Dankie dat ek hier kon cricket kyk. Willem is nie jy se fan nie. Dankie dat jy my seun vir my teruggegee het. Hy was anders na verbeteringsskool toe is. Stil en teruggetrokke. Ek het hom nooit meer oorlag nie. En hy wou nooit my praat as iets om pla nie, maar nou is 'n nuwe mens. Ek het nie veel gedoen nie. Hy's 'n cool ouetjie. Herinner my aan myself toe ek jonger was. Dinge het op 'n kol vir my ook 'n bietjie oorweldigend geraak. Maar nou is jy 'n volwasse man wat nie heel van 'n tiener se geselskap wil wees nie. Ek het dit baie geniet en ek bedoel dit. As dit boonop help om hom uit sy dop te laat kruip, bonus. Jy het 'n sterk seun grootgemaak, Estie. Jy kan baie trots wees. Voor ons te sapie raak, hoe klink dit met 'n bier? Of drink 'n Jim Bunny soos jy nie bier nie? Ek is meer verbaas dat jy bier in jou yskas het. Jy lyk meer soos 'n cocktail girl. Appearances can be deceiving. Gie. Ah, niks is 'n koue een na 'n harde dag nie. Aha. Cheers. Ah, jongens. Slaap, my engel. Volgende Kersfees is jy in jou eie bedjie. Ek het... Het jy verkoue? Ek weet, ek het vanoggend 'n bietjie lam en tam gevoel, maar ek het nie gedink as iets fout met my nie. Ek hoop ek het nou vir Daniel... Ek bly is nog hier. Hoekom? Wil jy nog 'n geskenk vir die spesiale vrou in jou lewe koop? As ek jou omgekrap het. Vergeet daarvan, dit het niks met my uit te waai nie. As ek jou omgekrap het, wil ek daarvan weet. Jy en Andre is ons enigste vriende in Johannesburg. Die laaste mens wat ek wil ontstel is jy. Ek het gesien hoe jy jou kop vanmiddag skud toe ek in hierdie kaai was. Wat is dit? Niks. Jy dink tog nie regtig ek gaan daai antwoord aanvaar nie. Ek weet van die oorbelle. Wat se oorbelle? Mis ek iets? Jy het dit vir Lissedi gegee, sy het dit Kersdag aangehad. Hoekom? Sy het my gehelp. Waarmee? Jy en Erika gaan nie meer skei nie en hoekom noem jy vir Lissedi die spesiale vrou in jou lewe? Sy is 'n goeie vriendin, ek. Dinge moes nooit so ver gegaan het nie, ek. Ek was gebroken en ek het iemand gesoek om die pyn weg te vat. Waarvan praat jy? Toe ek nog van plan was om te skei, ek het hierdie te laat aan vergadering gehad en een ding tot die volgende gelei. Hoekom laat jy dan vir Erika glo alles is oukei? Want ek is lief vir haar.
Ons is al die diep water samen. Dit is jare se loyaliteit. En dan verneek jy haar. Wat ek in die serie het is fisies. Ek het nie verwag dat Erika Hillside toe gaan kom nie. En my kop was dit verby. Kom beëindig jy dan die dinge met Lesedi nie? Maar ek het probeer, maar ek is te swak. Die manier hoe Lesedi my laat voel, ek die passie ek. Nee, nee. Dit kan nie so aangaan nie. Ek is verby tussen my en Lesedi. Ek beloof. Erika is vir my. Bewys dit dan. Ek beloof. Dis verby. Ek sal dit waardeer as jy van niemand. Dis nie my plek om in te meng nie. Doen die eerbare ding. Is Gabby al weg toe? Ja, ze moet opstaan. Ze wil je niet wakker maken. Nie. Ah, morgen, mami. Lekker geslaap. Ja, dank je. Dit raasdrag hier bij jullie. Voeten en dieren sinds die prik. Is dat Christmas holiday? Dat is Joburg, mami. Die mensen is maar altijd aan die gang. Ik die dag af. Oscar gaan rondrui, rustig hier bij die flatkeer. Heb je op je couch geslaap? Ja, ik moest gezien. Mami en Dirk in mijn kamer gebruik. Wat van die extreem? Is dat niet een bed in? Sy het een kamer, jy het een kamer. Wat vult me niet aan een? Ons het eintlik nog 'n flatmate. Gehad. Maar hy het gewy, maande terug. Hy was baie morsig. Die plek net so gelos. Ons moet nog skoonmaak. Maar die stof hek op my sinusse. Sinusse van man af. Jy het nooit gesukkel nie. Seker maar Joburg se vuil lug. Niks serieus nie. Flush jou neus met warme soutwater soggens en voor jy gaan slaap. Werk beter as enige ding in die apteek. Ek beloof, mami. Wat wil mevrou vir breakfast hê? Ag, noem my Auntie Ivy. Moenie worry om my nie, ankelie. Ons sal ons self help. Was dit hier goed? Antwoord asseblief. Hi, jammer ek bly jou so vroeg. Als reg, ek is nou net klaar met my rondes. As jy by Daniel is, hy okay. Hy is piek fyn. So hou mooi dop en daar is geen tekens van verkoue simptome nie. Voel jy al beter? Nee, regtig, kan ek jou later kom sien? Ek wil 'n kans vat nie. Kan jy oor 'n uurie wees? Ja, sure. Baie dankie, Alexa. Baie. Môre. Hi. Jammer ek was so nasty met Carmen. Ek weet dit is vaal moeilik om te verstaan dat die baba in jou maag en ek myne is. Dis oukei. Voel jy siek?
Was net 'n booster. Te veel snacks oor Kersfees en te min vitamine. Is Daniel okay? Ja. Hoekom vra jy? Ek het gehoor jy praat met Alexa. Ek gaan haar later sien. Dis 'n follow-up oor die myoom in my baarmoeder. Dit sal eendag van die tyd met uit. Agsie, hoe gaan dit? Ek het nog geen swangerskapssymptome nie. As dit is wat jy bedoel. Ek voel ook stukke beter, amper weer soos my ou self. Koffie? Nee, nee, dankie. Is Carmen reg vir die dieretuin? Al van 6:00 vanoggend af. Ek tog jy wou eers kliniek toe gaan. Ek was reeds daar. En ons moet aanstandes maak as ons wil terug wees voor dit te besig en te warm is. Carmen, papa is hier. Ek sien julle later, geniet dit. Bye. Bye. Waar is jy op pad? Dieretuin toe. Papa moet 'n hoed op sit. Mama het so gesê. Of jy bly net hier. Jy is te slim met jou mond. Hey, kan ons goed chat? Ek hoop nie jy het al klaar planne vir ou jaar nie. Elandrey Swarts perform in die klub. Ken jy sy musiek? Ja. Maar ek wil voor dan gaan shop. My goed is so daar. Kom nie, so hopelik vir my afslag gee op ietsie snazzy en sexy. Moenie jou geld mors nie. Jy lyk stunning in al jou klere. Uncle Chatterbox het sy baadjie vergeet. Wie? 'n Oom wat nou en dan nie eet. Praat non-stop. Family history. Die ops wat jy al gehad het. Bra ek en als. Ek dink hy's charming. Baie beter as die customers wat snotty is met jou. Of vir jou tips gee oor chess moves. Die man wat die Welman se huis gekoop het. Hy het my vertel hoe jy jou enemies moet voel. Jy is die koning en jy gebruik die mense om jou soos pawns. Ek het geskim mens gerook of iets. Môre, spacecard. Dankie. Gee my 'n paar minute. Het Willem toe weer iets gehoor van 'n vrou wat hy gesien het? Wat se vrou? Wat hy nie vir jou gesê van nou die aan se truth or dare nie. Romeo het hom gedeer om die eerste persoon te sien wat aan sy deur klop. Toe pitch daar 'n vrou en hy smooch haar. As die iemand wat hy ken. Wie? Ek weet nie, maar sy's ouer as Willem. Striking donker kop met serious diamonds om haar nek. Sy was eintlik op soek na Connie. Toe klop sy in die verkeerde deur. Praat van awkward. Steek reën van sy ekse. Mhm. Ek sal hom vra. Oh, Olita, weet Alexa dat jy hier is? Ja, matrone, sy het net gou my leer genoem. Dit is sommer nonsens. Ek sal die dametjie by ontvangs moet aanspreek. Pasiënte se leers moet betyds wees. Verkoue. Net 'n paar aan my keel. Wat hoor matrone van Hilda? Sy het Kersdag 'n video greep van haar en Hugo gestuur iewers op 'n strand. Ek het haar skaars herken. Sonbruin, krale om die nek, kleurvolle sarong. Praat nou van 'n gedaanteverwisseling. Môre matrone. Ek het jou pos gebring, kind. Jammer jy moes agter die leer aanloop. Ek sal sorg dat dit nie weer gebeur nie. Dankie dat jy my kan sien. Hierdie simpel verkoue wil net nie weggaan nie. Kom sit hier. Wat van Daniel? Kon ek hom gister aangesteek het? Keel is rooi. En jy het 'n effense koors. Ek wil jou bloed en urine laat toets. Net as voorsorg. Jou simptome dui op 'n verkoue en niks meer nie. Ek skryf jou iets voor. Kry genoeg rus, drink baie water. As jy oor 'n dag of twee nog nie beter voel nie, bel my. Wat van Daniel? Kon ek hom gister aangesteek het? Verkoue of grieps inkubasietyd is 3 tot 5 dae. Ons sal hom mooi dophou. Intussen sal dit beter wees as jy wegbly. Hey. Moenie die ergste verwag nie, dis net 'n voorsorgmaatreël.
sê hy, maat. Ek wil net vir jou dankie sê. Jy het my 'n reuse guns gedoen. Ek weet nie waarvan jy praat nie. Verskoon my, ek het werk om te doen. Tweet, do you have a moment? Ah, tuurlijk. Thank you for the earrings. It was a very thoughtful gift. But people are talking. Apparently, you and I are having an affair. Yes, Bill. Far come on the talk. I'm not sure where it started, but I can't accept the earrings. Just playing it safe. Your wife is not my biggest fan, and I don't want to add fuel to the fire. Ek is jammer ek het jou in 'n ongemaklike posisie geplaas. Not your fault. Thanks for understanding. See you. Cheers. Net sodat jy weet, dis verby tussen my en die sê. Ek het al gevra om my oorbel terug te gee. Wat was die regte ding om te doen? Asseblief, bly maar stil oor die hele ding. Dit gaan net onnodige drama veroorsaak. Ja. Hi. Wat maak jy hier? Ik heb mezelf een charger gehaald en voor jou kom alles, hè. Ik mis jou. Krijg ik meer zo'n swinkie? Nee, nou niet. Jij moet terugkomen op je koffie. Het is mijn lunchbreak. Is alles oké? Okay? Ja, nou probs. Waar heb je gezegd is jouw charger? Het is in mijn kamer. Shh. Oh, kom, wat gaan aan? Middag. Ik ga toch ik stemmen. Hallo, Tannie. Allemaal noem mij Auntie Ivy. Weet jij die werk niet? Sy het haar charger kom al. Gister Auntie vergeet. Ik het in die spaarkamer gesit. Daar is ook alweer een kopje thee. Het hele rooibos. Ek kry vir mami. As jy wil verder klets, ek is nou onder jou voete uit. Dis oké, okay, mami. Gabby moet terug werk toe. Hulle is vrek besig vandag. Ja, jou later. Wat lyk daarom op die jaar op 'n happy vibe gaan eindig? Wanneer se verwag en jy het hulle bonne negotiations oorleef. Op my net. Wat van jou en Bonita? Wanneer begin julle trouplanne maak? Alles. Dinge so aanhou, een van die dag. Ek wil nie nou te veel pres op haar sit nie. Gaan julle klap toe vir oujaar? Julle ander is swart stree op. Ek weet nie of ek kan sien nie. Die lyf wil nie meer so laat party nie. Ek sal jou moet wys wat gedoen word. Oh. Ai. Jammer ek het jou laat wag. Dis kom my. Ek was by die kliniek, ek het hier die tyd opgehou nie. Klik sê my is by Daniel. Kon jy daar kry? Ek het net gou gaan inloer, maar nou is dit ons tyd. Ons het deesdae heeltemal te min alone time. Nie daaroor waar nie, jy en Vanessa moet bond. Kom my distance. Dis wat ek wil hê, nie Justin. Jy's net 'n deel van die proses. Anyway, jy gaan nie regtig 'n keuse hê nie. Nie as jy ja sê nie. Ja, vir wat? Ek wil hê jy met my kinders se peetpa wees. Danielson en die nuwe baba sit. Ek wou jou lankal vra, maar die tyd was nooit reg nie. Of course sal ek peetpa wees, en hoe anders? Dat dankie. Dis 'n groot eer. Suster Mims, ek het jou nie verwag nie. Asseblief, noem my Emma. Ek het dan 'n paar goeie herinneringe van hierdie plek. Anders weet ek nie of ek hier sou kon instap nie. Kom het jy gekom? Ek wil vir 'n paar vriende na hallo sê. En ek wou sommer hoor hoe dit met jou gaan. Ah, ek het 'n wonderlike Kersgeskenk gekry, my gesin was hier. Ek het my dogter uiteindelik vrede gemaak. Ek's bly. Kersfees is selde 'n gelukkige tyd vir mense in die tronk. Toe ek hier was, het 3 meisies probeer selfmoord pleeg. Een suksesvol. Ek het gehoor jy is terug in Hillside. Hoe pas jy aan? Dit was moeilik aan die begin, maar dit gaan nou beter. Ek en Marco is verloof. Fantasties. Baie geluk. Dankie.
Ek sou net graag my seun by my wou gehad het. Maar ek fokus nou op die positiewe. Dis al wat my staan nou. Kan jy al aansoek doen vir parool? 17 Januarie ek tel die dae. Hou net jou kant skoon en dan sal alles goed gaan. Daar kan jy reken. Ek het nog nie 'n voet verkeerd gesit nie en dit gaan so bly. Al is jy gehok of jy nie heilig onder my neus te sit nie. Kom, ga jy nie bietjie woonstel toe nie. Is ma nie bang ek rand iemand in die heights ook aan nie? Thomas, dis nou wraggies onnodig om sarkasties met my te wees. Fisiese geweld en ongeskiktheid is onaanvaarbaar en jy weet dit. Ja, ma, ek weet ek het droog gemaak. Hey, hoe lyk dit nou? Hoi. Is jy reg vir 'n vinnige game tennis? Net 'n halfuur of so, ek is lank al is. Ja, maar ek mag nie. Hoekom nie? Ek skok. Wat het jy aangevang? Maak nie saak nie. Ag, toe nou, mams. Uit genoeg gesaffer, laat hom gaan. Reels is reels. Hy's of hier of by die woonstel. Nêrens anders dan sy ek by is nie. So, ek en hy mag by jou plek gaan videogame speel. Maar niks oor games gesê nie. Reels is reels. Jy vat lekker kansse. Asseblief, maar net vir 'n rukkie. Ja, okay. Yes. Thanks, mom. Ek het toe 'n lekker Kersfees gehad. Ag, baie lekker. My dad bought me a book again. But I'm not complaining. It's a first edition of one of my favorites. Lucky girl. Yeah, it's a very special gift. I'm actually here to make an appointment with Gloria. I need some new dresses if she's available. Ja, dit behoort nie 'n probleem te wees nie. Ek sal by haar hoor en jou laat weet. Oh, thank you. We'll chat soon. Okay. Bye-bye. Hi. Waarmee kan ek help? Dis baie vreemd. Lisette dra dieselfde parfuum as wat die wet vir my gekoop het. Wat gebeur? Veral as die produk gewild is. Die geskenk wat die wet hy gekoop het, was dit vir my. Ah. Jy het nie dalk 'n hangertjie wat hierby pas nie. Ek is seker ons sal iets kry. Ek kon sweer ek het iemand anders met dieselfde oorwille gesien. Oh, hello, Connie. Merry Christmas. Natuurlik. Ek moes dit geweet het. Ek het jou raad gevolg. Alles wat ek doen en dink, skryf ek vir Tinus neer. Aan die begin het dit simpel gevoel, maar toe ek eers gewoond geraak het, boek is amper vol. Daar is so baie om te sê. My boek vir Christopher. My laaste inskrywing was op Kersdag. Ek wens sodat jy by hom kon gewees het. Om 'n stywe drukkie kon gee. Presies. Sy Kersgeskenk. Net voor ek uit Rissenburg weggesit het, Tinus 'n nuwe komiek ontdek. Ridder in rooi. Dis 'n vermenging van Superman en Robert the Bruce. Koning van Skotland. Christopher is ook mal oor daai geskiedenis. Ek het self opgelees. As ek vir Tinus weer sien, wil ek vir hom vertel dat Braveheart my gunsteling fliek is. Hy sal seker vir my sê hoe onakkuraat die storie is. En ek sal nie met hom stry nie. Ek wil nooit weer met hom stry nie. Jy gaan nog baie met hom vassit, Emma. Wanneer hy 'n motorfiets wil koop, wanneer hy 'n oorbel wil dra, wanneer hy nie universiteit toe wil gaan nie, wanneer hy in jeans en 'n T-shirt en sneakers wil staan en trou. Oor my twee liggame. Ek sê dit nie elke dag nie, maar ek mis hom. Elke liewe dag. Julle skeiding is net tydelik, Emma. Volgende jaar hierdie tyd kyk jy saam met hom Bruiwa. Yes, heeltemal te gewelddadig. Glo my, hy gaan jou oortuig dat hy groot genoeg is om dit te hanteer. Kinders het hulle eie superpowers. Dankie, Vince.
ek's hier. Wat so dringend? Praat sagter. Ons te krisis. My ma mag uit van Gabby bly ook hier nie. Hoekom nie? Vertel hulle nie die waarheid. Dit gaan nie met Mrs. Peterson vlei nie. Sy gaan my gat vir hulle aftrek. Het jy al met Gabby gepraat? Ek probeer my hak op is by die oujaarsparty in die klub. O ja, Elandra Swarts. Ek het sy musiek geken nie. Dit stuur 'n pel vir my 'n klip. Ooh, yes please, what a dish. Daai hare, daai stem. Fokus, Katiewe. Gabby. Ons moet 'n plan van aksie hê of dis nag vir my. Okay. Ons kan nou insneek. As jy ouers slaap, dan sneek ons haar weer uit voor hulle wakker word. Maklik. Dit gaan nie werk nie. Het jy 'n beter plan? Kan nogal van wees om haar hier in en uit te smokkel. Wie smokkel met wat? Hier in die gebou? Nee, mami, dis nie op die internet. Hulle het 'n spul ouens op die grens gevang wat drugs inbring. My vader, wat word van die wêreld? Niemand het meer morals nie. Lieg en bedrieg net waar hulle kan. Dalk so iets. Nie te klein nie, maar groot genoeg vir die vier van ons. Met 'n tuin en 'n boomhuis. 'n Boomhuis? Dis net 'n bietjie old school nie. Wat praat jy? Ons boomhuis gaan solar panels hê en wifi. Ek wil 'n huis koop voor Daniel ontslaan word met 'n ordentlike kombuis, dalk 'n pool en 'n trampoline. My kids gaan dit laat. Stadig. Die een is nog eers gebore nie en die ander een kan skaars loop. Chop chop. Dan reis ek hulle om die huis. Solank hulle wen, is die saak reg. Nou, ek kan nie wag nie. Hierdie Peetpa gaan 'n bol hê. Ja, ek het jou e-mail gekry, dankie. Ek sal môre daarna kyk en kom ek terug na jou toe. Nou. Nes ek gedink het jy en Lisette sien mekaar skelm. Waarvan praat jy nou? Sy bel jou aan mekaar. Dis seker toevallig dat ons dieselfde parfuum dra en dieselfde oorbelle het. Jy wil hê ek moet so suiw wees nes dan kyk met Sandra. Jy hierdie kat aan die stert weet. Daar is geen sprake van 'n verhouding. Ek is nie onnoosel nie te weet. Jy het my gedwing om my hare te kleur, nes Sandra se, om klere te dra, nes Sandra se. Dink jy regtig so min van my? En hoekom skielik al die persente? Wat steek jy weg? Hoekom voel jy skuldig? As jy agter die deur staan, moenie my daar soek nie. Ek weet Willem het jou gesoen, reg of verkeerd? As jy van die ander aan. Ag, los die verskonings, Erika. Dis altyd dieselfde ou storie. Niks het verander nie. Ek tog jy so desperaat om ons huwelik te red. Wat 'n grap. Cut.